Hello and welcome back to Learn Afrikaans from Zero. In the last lesson, you learned how Afrikaans sounds, basic greetings, how to say hello and goodbye. Now in this lesson, we're going to learn one of the most important phrases in any language. How are you? By the end of this lesson, you'll be able to ask someone how they are doing and answer confidently. Before we start, let's quickly review what you already know. Repeat after me. Hallo. Goeiemôre. Goeiemiddag. Goeienaand. Totsiens. Bye. Mooi bly. Well done. Remember from lesson 2, Afrikaans pronunciation is clear and strong, especially the G sound. Gaan. Goed. Perfect. Now let's use that sound in today's lesson. The most common way to ask how are you in Afrikaans is hoe gaan dit? Hoe gaan dit? Repeat after me. Hoe gaan dit? Hoe gaan dit? Great. This is a phrase you will hear everywhere in South Africa. It's friendly, natural, and very common. Now, how do you answer? The most common answer is dit gaan goed. Dit gaan goed. Dit gaan goed. Dit gaan goed. Now you can add thank you at the end. Dit gaan goed. Dankie. Dit gaan goed. Dankie. Dit gaan goed, dankie. Well done. Now, after answering, we usually ask, and you? In Afrikaans, you say, en met jou? En met jou? En met jou? So, the full conversation becomes, hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met jou? Let's practice that a couple of times. Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met jou? Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met jou? Let's do a quick drill. I will ask and you answer out loud. Ready? Let's go. Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met jou? Excellent. Let's do it faster and more natural. Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met jou? Hallo, hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met jou? To answer on the person's question, you can simply answer back. Dit gaan ook goed. Dankie. Dit gaan ook goed. Dankie. Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met jou? Dit gaan ook goed. Dankie. To say that you are not doing well, you would say, dit gaan nie goed nie. Dit gaan nie goed nie. Dit gaan nie goed nie. Well done. Now, when people speak casually, they usually rush through the sentences. Hoe gaan dit can often be pronounced as hoe gaan het? Hoe gaan het? Hoe gaan het? Dit gaan goed, dankie, becomes goed dankie, en met jou
can be en jy? En jy? So the conversation might be, Hi, hoe gaan dit? Goed, dankie, en jy? Hi, hoe gaan dit? Goed, dankie, en jy? Someone might also drop the dankie and it will become goed en jy? Goed en jy? So, from the top, Hi, hoe gaan dit? Goed en jy? Now here's a fun South African culture tip. In South Africa, people often ask, hoe gaan dit? Even when they don't expect a long answer. It's like saying, how's it going? Or, you good? Sometimes people will even shorten it and casually say, Hoe's dit? How's it? Lekker en jy? Well, and you? Afrikaans greetings are friendly and warm even with strangers, so don't be shy to use these phrases in daily life. Let's run through the phrases. Hallo, hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met jou? Dit gaan ook goed, dankie. Hi, hoe gaan dit? Goed, dankie, en jy? Hi, hoe gaan dit? Goed, en jy? Now, in a more formal situation, like at work, or speaking with someone you respect, you can simply replace the jou with u. En met u? Here's an example. Goeiemôre, meneer. Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met u? Goeiemôre, meneer. Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met u? Goeiemôre, meneer. Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie. En met u? Excellent. That's very polite for work or professional settings. Let's recap today's key phrases. Hoe gaan dit? Hoe gaan dit? Dit gaan goed. Dit gaan goed. Dit gaan nie goed nie. Dit gaan nie goed nie. Dit gaan goed, dankie. Dit gaan goed, dankie. En met jou? En met jou? En met u? En met u? Amazing! You can already have a real Afrikaans conversation. In the next lesson, we will learn how to introduce yourself. My name is, nice to meet you, I am from. So make sure you don't miss the next lesson. Subscribe and save the playlist so you can come back anytime. Thank you for learning with me. Sien jou volgende keer. See you next time.